Goeiemiddag, tyd vir lig op lig, saam met my Willem Lombard. Lekker om te sê, eerste keer in 2024. Wat al eindelijk vandag die tweede week begin, die eerste dag van die tweede week, maar die eerste keer wat ons het kan sê, 2024 het begin, mag het vir allemaal een geseënde jaar wees, waar die uitdagings vir julle tot voordeel sal wees. Ja, ons moet hierdie jaar aanpak met al die uitdagings, met durf en moed, en dis dan ook sommer ons thema vir hierdie maand. Ek hoop is vir julle elkeen lekker vanmiddag om te luister, maar ook een geseënde en voorspoedige nuwe jaar. Hier is een diepte besprekingsprogram waar het verskillende kenners vraag oor verskillende sake. Ons praat specifiek vanmiddag met een paar kenners oor wat belangrijk is in hierdie tyd. En miskien luister jy vanmiddag en dat dit nie vir jou so belangrijk nie, maar vir iemand wat jy ken of weet van, sal dit belangrijk wees. So luister vir hulle part, gaan dra dit oor, of as hulle dit sommer self wil luister, geef hulle die webwerf ligoplig.co.za ligoplig, drie klein woordjies aan mekaar, .co.za. Daar kan julle al die potgooie kry van al die jare, van al die programme, van door die tyd af tot nou toe, vir hele paar jaar, tot vandag. Ons praat vanmiddag met verskillende kenners oor verskillende sake, soos ons gesê het. Vanmiddag eerste met Dr. Tersia Oosthuizen, professor Emerentia de Plessis, en sy praat oor die thema God voorsien, hy ken jou hart. Dr. Christo Nodee, hy vraag die vraag wat God vraag vir miskien vir jou, maar spesifiek vir iemand in die Bybel, en hierdie vraag is, kan jy alles verkoop en my volg? Kan jy alles verkoop en my volg? Vra die Here. Dr. Roelie van der Spy, hy praat vanmiddag oor hierdie belangrike vraag, een van die kortste gelykenisse in die Bybel. En daar staan, gebruik die oneerlike mammon tot jou voordeel. Kan dit wees, laat dit in die Bybel staan. Kom ons hoor wat sê Dr. van der Spy vanmiddag. Gebruik die oneerlike mammon tot jou voordeel. En Dr. Eugene Kemp vanmiddag. Nou ja, dit is die mense met wie ons vanmiddag praat of luister na hulle insetsels. Ons sê vir hulle baie dankie. En soos gewoonlik op hierdie tyd van 'n Sondagmiddag luister ons na 'n gedeelte uit die Ou Testament. Die Ou Testament eerste en voor ons klaarmaak vanaand een gedeelte uit die Nieuwe Testament. In die begin van ons program lees ons een gedeelte uit die Ou Testament. Vandag oor Elia en die profete van Baal. Ek lees vanaf hoofstuk 18 vers 1. Na lang tyd, dit was omtrent 3 jaar, het die woord van die Here tot Elia gekom en gesê, ga na Agab toe, moet nie langer vir hom wegkruip nie, ek wil dit weer in die land laat reën. Elia het na Agab toe gegaan, die zware hongersnood het nog voorgedier in Samaria. Agab het vir Obadja die paleisopsigter na hom toe laat kom. Obadja het die Here plus getrou gedien. Toe Isebeel die profete van die Here doodgemaak het, het Obadja 100 geneem en hulle 50-50 in grotte weggesteek en hulle van kos en water voorsien. En Agab het vir Obadja gesê, kom ons trek deur die land, na elke fontein en spruit toe, daar kry ons gras om die perde en muile in die lewe te hou, dan hoef ons nie van hulle dood te maak nie. Hulle het die land tussen hulle verdeel. Agab het alleen in een richting gegaan en Obadja alleen in 'n ander richting. Terwyl Obadja onderweg was, kom Elia met eens hom tegemoet. Obadja het hom herken en voor hom op sy knieën geval en gesê, maar u is mos Elia. En Elia sê vir hom, ja dit is ek.
gaan sê vir die koning, Elia is hier. Maar Obadja sê, wat is sonde dat ek gedoen dat jy my aan Agab uitlever om my dood te maak? So seker as die Heere jy God leef, daar is geen nasie of koninkryk waar die koning jy nie probeer opspoor het nie. As hulle sê, Elia is nie hier nie, het die koning die koninkryk of die nasie met die eed laat bevestig dat hulle hom nie kon kry nie. Nou sê jy sommer, gaan sê vir die koning, Elia is hier. As ek nou van u af sou weggaan en die geest van die Heere neem u weg, sonder dat ek weet waarheen, en ek gaan vertel vir Agab, ek het u gesien, maar hy kan u nie kry nie, dan maak hy my beslis dood. En dit, terwyl ek die Heere van my jeug af dien, het hulle u nie vertel wat ek gedoen het, toe u sê wel die profete van die Heere doodgemaak het nie. Dat ek 100 profete van die Heere 50-50 in grotte weggesteek het en hulle van kos en water voorsien het. Nou stuur hy my sommer om vir koning Agab te gaan sê, Elia is hier, hy sal my mos doodmaak. Maar Elia sê vir Obadja, so seker as die Heere leef, die macht, almachtige in wie se diens ek staan, ek sal sorg dat Agab my vandag nog te sien kry. Toe gaan Obadja na Agab toe en vertel hom, en Agab het na Elia toe gekom. Net toe Agab hom sien, sê Agab vir hom, is dit jy wat die dood oor Israel bring? Hy antwoord, dis nie ek wat die dood oor Israel bring nie, maar jy en jou familie, jylle het die gebooie van die Heere veronagsaam en die Baals gedien. Roep vir my die hele Israel by mekaar op Karmelberg, die 450 profete van Baal en die 400 van Asera, wat van Isebelse tafel af eet, moet ook daar wees. Toe stuur Agab die boodskap van al die Israelite, hy het ook die profete op die Karmelberg laat by mekaar kom. Elia het voor die hele volk gaan staan en gesê, hoe lang hou jylle aan met bink op twee gedagtes? As die Heere God is, volg hom, maar as het Baal is, volg hom. Die volk het hom nie een woord geantwoord. Toe sê Elia vir die volk, ek alleen het oorgeblei as profeet van die Heere, maar daar is 450 profete van Baal. Bring nou vir ons twee bulle, hulle kan vir hulle een bul kies en hom opsny en op die hout uitlee. Maar hulle moet het nie in die brand steek nie, ek sal die selle doen met die ander bul. Ek sal hom op die hout uitlee, maar dit ook nie in die brand steek nie. Dan moet jylle tot jylle God bid, en ek sal tot die Heere bid. Hy wat met vuur antwoord, is God. En die hele volk het geantwoord, dit is goed so. Toe sê Elia vir die profete van Baal, kies een bul en maak jylle om eerste gereed, want jylle is die meeste. Bid dan tot jylle God, maar jylle mag nie die vuur aansteek nie. Hulle neem toe die bul wat hulle laat kies het en maak hom gereed. Hulle bid tot die Baal en roep van die morgen af tot die middag toe, Baal, antwoord ons. Daar was nie een geluid van hom af nie. Niemand het geantwoord nie, hoe hulle ook al vir Baal gedans het by die altaar wat hulle gemaakt het. Ten die middag het Elia hulle begin spot. Roep harder, hy is mos 'n God. Miskien is hy diep in gedagte of gou 'n bietjie uit, of op reis, of dalk slaap hy, en hy moet eers wakker word. Toe roep hulle nog harder, en sy is altyd kerf hulle stikkend met swaarde en spiese dat die bloed oor hulle loop. Tot die namiddag het hulle aangehou te kere gaan, en ten laatmiddag die tyd van die handoffer was daar nog geen geluid nie, niemand het geantwoord nie, daar was geen reaksie nie. Toe sê Elia vir die volk, kom staan nie by my, en hulle het allemaal by hom kom staan. Toe het hy die stikkende altaar van die Heere weer reggemaak. Hy het die 12 klippe gevat, een vir elke stam van die nageslag van Jakob, en wie die Heere gesê het, jou naam sal Israel wees. Met die klippe het hy die altaar van die Heere reggemaak en een behoorlijke sloot daar rondom gegrawe. Toe sit hy die hout reg, sny die bul stikkend en leed het uit op die hout. Toe beveel hy, maak vier kruike vol water en gooi uit op die brandoffer en op die hout. En daarna sê hy, doen het weer, en hulle het nog een keer gedoen. Toe sê hy, doen het een derde keer, en hulle het weer so gemaak.
Toe stroom die water oor die hele altaar en selfs die sloot rondom het vol geword. Teen die tyd van die aandoffer het die profeet Elia vorentoe gekom en gebid, Here, God van Abraham, Isaac en Israel, laat het toch vandag bekend word, dat u God is in Israel, en dat ek die dienaar is wat op u bevel al hierdie dinge doen. Antwoord my, Here, antwoord my toch, dat hierdie volk kan besef dat u, Here, God is, en dat het u is wat hulle harte weer tot u bekeer. Toe kom dan vier van die Here af en dit verbrand die offer, die hout, die klippe en die grond. Dit het selfs die water in die sloot opgelek. Toe die hele volk dit sien, het hulle op hulle knieën geval en hart uitgeroep. Die Here is God, die Here is God. Hierop sê Elia vir hulle, gryp die profete van Baal, nie een van hulle mag wegkom nie. Toe die volk hulle gegryp het, het Elia die profete laat afbring na die Kishonspruit toe, en daar het hy hulle doodgemaak. En daarna sê Elia vir Agab, gaan eet eers, want ek hoor al die gedruis van die reen. Agab het toe gaan eet, maar Elia het na die top van Karmelberg toe opgeklim, en terwyl hy daar na die aarde toe buig met sy kop tussen sy knieë, sê hy vir sy slaaf, gaan kyk in die richting van die see. Hy gaan kyk toe en kom en sê, daar is niks. Elia het vir hom gesê, gaan kyk weer. Dit het 7 keer gebeur. Na die 7de keer het hy kom sê, een wolkie so klein soos een manse hand, kom uit die see uit op. Elia sê toe, gaan sê gauw vir Agab, span in en gaan van die berg af, anders sal die reën jou vaskeer. Terwyl hulle nog praat, het die lig donker geword en die onweerswolke, die wind het opgekom en groot reëns het uitgesak. Agab het op sy wa geklim en na Jesreel toe gery. Die mag van die Here het vir Elia in sy besit geneem en hy het sy mantel opgebind en voor Agab sy wa uitgehardloop tot waar die pad uitdraai na Jesreel toe. Hierdie gedeelte uit 1 Konings hoofstuk 18, hele hoofstuk, hele lang gedeelte uit die 83 vertaling. Een gedeelte waar ons baie duidelik hoor van manne met durf en moed. Eers hoor ons van Elia, die man wat aangekondig het dat weens die sonde van Agab en sy familie dat droogte sal kom. Dan hoor ons van Obadja, die paleisopsigter, wat sy lewe lang die Here getrou gedien het, wat toe die profete doodgemaak is, 100 weggesteek het, en hulle van kos en water voorsien het. En is hierdie manne wat nou moet aan die dag moet lê, om dit wat die Here vir hulle wil laat doen, om dit te doen. Elia moet gaan en sê, hier is ek, jy, Agab, koning van Israel, jy soek my, hier is ek. En dan weet ons, dat het so droog is, dat Agab hom nie kan doodmaak nie, want dit is eintlik sy enigste hoop op reën en uitkoms. In hierdie verskriklike droogte, hongersnood toestand. En Obadja moet die boodskap gaan aflever, en hy doen het dan ook. En so sien ons telkens dat hierdie manne moet aan die dag lê. Ook Elia se uitdaging om die profete van Baal en Asjera te laat kom, en hulle uit te daag, en sê, kies een bil, roep julle God aan, en die een wat die vuur in die brand steek, ons sal weet, hy is God. As ons die story ken, dan weet ons, dit is makkelijk om die antwoord te kry. Maar die vraag is, as ek of jy in so'n situasie kom, sal ons die moed van ons oortuiging hê om te kan sê, dit wat my lewe op die spel plaas, dat ek sal weet, die Here sal my nie in die steek laat nie. Ons staan in die begin van die nuwe jaar, kom ons leef hierdie jaar ook dan so, so met die durf en moed van Obadja en Elia, dat ons vooruit sal gaan, met die wete, met die sterk geloof, ja nie net geloof nie, die wete dat God ons nooit in die steek sal laat nie. Wacht vir elkeen van julle waar wees, hierdie gedeelte het ons gelees uit 1 Konings hoofstuk 18 in die 83 vertaling.
elke program is dit goed en reg werk, lees ons een gedeelte uit die Ou Testament as ons begin. En aan die einde van die program lees ons een gedeelte uit die Nuwe Testament. Vanmiddag een gedeelte uit Lukas hoofstuk 16. Ons het reeds een gedeelte gelees saam met dokter van der Spy oor hierdie gedeelte. Maar hoofstuk 16 vanaf vers 14 is die opskrif die wet en die koninkryk van God. Lukas 16 vers 14. Die fariseers was baie lief vir geld en toe hulle al hierdie dinge hoor, het hulle hom beledigend uitgelag. Dit is dan vir Jesus. Hy, Jesus, sê toe vir hulle, julle is die wat julle voor die mense as goeie mense voordoen, maar God ken julle harte. Wat deur die mense as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God. Tot op Johannes was dit net die wet en die profete. Van toe af word die koninkryk van God verkondig, en elkeen probeer so hard as hy kan om daarin te kom. Toch is dit belangriker of makliker vir die hemel en die aarde om te vergaan, as dat een letterkie van die wet verval. Elkeen wat van sy vrou skei en met 'n ander trou pleeg egbreek, en iemand wat met 'n geskeide vrou trou pleeg ook egbreek. Die ryk man en Lazarus. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra en elke dag feestelik en weelderig gelewe het. En daar was 'n arm man met die naam Lazarus wat by die deur van die ryk man gelê het en in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel te ete sou kry. Hy was oortrek van die swere en selfs die honde daaraan kom lek. Toe die arm man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na die ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe hy in die doderyk in pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abraham daar in die verte en vir Lazarus langs hom en hy roep, Vader Abraham, ontferm u oor my. Stuur toch vir Lazarus dat hy net die punt van sy vinger in die water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abraham sê, my kind, onthou jy dat jy in jou leeftyd altyd die goeie gekry het en Lazarus die slegte? Nou gaan dit hier goed met hom, maar jy word gepynig. En buitendien is daar 'n groot kloof tussen ons en julle, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle toe, nie kan nie, en die wat daar is, ook nie na ons toe kan oorkom nie. Toe sê hy, ek smeek u dan, Vader, stuur hom toch na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers. Laat hy hulle dringend gaan waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê, hulle het die woorde van Moses en die profete, laat hulle daarna luister. Hy antwoord echter, nee, Vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle ook na die oortuig word nie, al sou iemand uit die dood opstaan. Hierdie gedeelte uit Lukas 16 van vers 14 tot by die einde uit die 83 vertaling. Baie duidelik dat ons hier hoor dat die tyd verby gaan of verby is met die dag as jou lewe verby is om van opinie te verander, om die Here te dien of nie. Ek sluit af vanmiddag met die gelees van Lukas hoofstuk 17 vanaf vers 1, uitsprake van Jesus. Jesus het vir sy disippels gesê,
Dit is onvermydelik dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar ellende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. So een mens kan eerder met een groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een van hierdie kleintjies een struikelblok word. Wees dus self op jylle hoede. As jou broer verkeerd optree, berisp hom. As hy berou kry, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou en 7 maal na jou toe terugkom en sê, ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostel sê toe vir die Here, gee ons meer geloof. Maar die Here antwoord, as jylle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sou jylle vir hierdie moerbeiboom kon sê, trek jou met wortels en al uit die grond uit en plant jouself in die see en hy sou jylle gehoorsaam. Sê nou een van jylle te slaaf wat ploeg of vee oppas, sal hy vir die slaaf sê, as hy uit die veld af inkom, kom eet eers gauw. Nee, natuurlik nie, maar hy sal vir hom sê, maak vir my iets klaar vir die aandete, sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink, daarna kan jy self eet en drink. Een slaaf wat sy opdrag uitgevoer het, word mos nie bedank nie of hoe? So is dit ook met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan, ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Op sy reis na Jerusalem toe Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan, net toe hy sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 melaatse mans om tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard, Jesus, Here, ontferm u oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword, en een van hulle, toe hy sien dat hy genees is, het omgedraai en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus, was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man wat nie eers 'n Jood is nie? En hy sê vir hom, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. In die gedeelte uit Lukas hoofstuk 17 vanaf vers 1 tot vers 19 uit die 83 vertaling. Ons sien dat die Here baie duidelik maak dat dankbaarheid maar iets is wat baie gebrekkig en moeilik kom. Kom ons maak 'n punt in hierdie jaar om dankie te sê vir die Here en vir ons naaste met wie ons te doen het, op 'n gereelde basis, om ons dankbaarheid duidelik tentoon te stel. Mag dankbaarheid een van ons kenmerke wees in hierdie jaar. Ek bid dit vir julle toe, en daarom, die seën van die Here, mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, en die gemeenskap van die Heilige Gees, met elkeen van u wees.